Welkom bij Podletiek. Ek is Daniel Elof en saam met my in die atelier is Paul Maritz en Ernst van Sail. En in vandagse episode, Ngobeni waai, Lana dink Cyril is vraai en wetgevers in 'n boehaai. Nou wel, kom ons ontnons ons bietjie hierdie week se politiek en ons begin sommer daarby, Ngobeni. Ja, so die interessante ding, dis altyd van ons verskriklik lekker om hierdie rympies uit te werk en ons hoop jy as politiek luisteraar waardeer dit verskriklik baie, want ons is regtig bekend vir ons kreatiwiteit. Dis ook al. Ander mense wat vir ander goed bekend is, Herman Mashaba is redelik bekend om voordat hy een redelik populaire ou is. En ons weet dat Herman het eigenlijk redelik goeie goeders gedoen. Snaaks genoeg, die EFF het nie veel probleme met hom gehad nie. Ek denk die ANC het hom dikwels redelik as 'n bedreiging gesien. Want Herman Mashaba, wat my betref, verstaan Johannesburg en hy weet Johannesburg werk. En ons weet natuurlijk dat na afloop van die DA se 2019 uitslaa, wat ons op politiek ure en ure en ure se analise ingesit het, het hy besluit om die DA te verlaat, saam met Musi Maimani, en aanvankelijk was al die gedachte dat hulle twee same party sou stig, maar dit het blijkbaar nie gewerk nie. En nou gaan Herman Mashaba die hoofwoord van sy eie politieke party, en is die People's Dialogue, en ons het so klein bietjie al hier en daar daarover gepraat. Interessante nuus wat nou uit Johannesburg uitkom, is dat Funza Ngobeni, wat uit die Johannesburgse strukture gekom het, dat hy nou aangesluit het by Herman Mashaba. So, die rede hoekom hierdie vir my interessant is, en ek meen Ernst en Daniel, altoe van julle het in politiek as vak en so aangehad. Die probleem wat ons baie keer sien, is dat hierdie wegbreekpartye eintlik maar een mens partye is. Koup was maar Musia Lekota se party, en ek dink Good is maar Patricia de Lille se party. Maar, en ek besef, baie van ons weet nie wie is Funzela Ngobeni nie, maar die punt is, elke mens met politieke ervaring en elke mens met bietjie ondersteuning wat Mashaba uit ander strukture uittrek, dui daarop dat hy bietjie van 'n span bou en dat hy nie van plan is om 'n een mens party te wees. Ek sou argumenteer dat selfs die EFF is eintlik maar 'n een mens party. En dit is eintlik maar 'n ding wat ons nou onlangs gesien het in Suid-Afrikaanse politiek, is dat al die nuwe partye wat lekker vars nuwe partye wat op die verhoog klim, lyk my het maar 'n baie kort lewe op die rak. Maar op die ou end, die groot vraag is dan, gaan dit hierdie party wees wat daai patroon kan breek? Gaan hierdie party wees wat miskien bietjie meer van 'n langer lewe het in terme van meer sustainable is vir die toekoms? Maar dan ook weer, ek dink, as ons kyk na Suid-Afrikaanse politiek, en soos jy nou gesê het, Paul, die een man party, ek sal eers wel sien wie nog hierby kom. Ek dink nie die party het naasby genoeg gesigte of nuwe stemme daarby in die dialoog om regtig 'n lang gesprek te hê nie, en ons sal maar moet sien wat in die toekoms daar gebeur. Maar soos in vorige episode al gesê het, ek dink daar is interessante elemente hierso wat ek definitief sal wil sien wat daar gebeur. Soos byvoorbeeld, is hierdie miskien uiteindelik die middelregse party in Suid-Afrika wat na al so lank daai die leemte is, en gaan hierdie party miskien daai party wees wat daai leemte kan vul? En natuurlik speel hierdie af teenoor die breër agtergrond van die DA wat maar so stelselmatig besig is om, ek wil nie sê die woord gebruik hervorm nie, want hulle is nie besig eintlik om te hervorm nie, hulle is nie besig om terug te keer na hulle wortels toe, sou mense dalk sê. Maar dit is maar deel van daai breër proses om so gesien 'n kort ruk terug het hulle lede geskors, lede wat blykbaar inligting deurgegee het vir die EFF in die einste Johannesburgse kaukus. En ek dink hierdie is nou maar nog een van die gevalle waar die party besig is om stelselmatig sekere mense uit te werk om weer terug te keer na wat hulle sou sê hulle regte ware klassiek liberale of dalk net liberale wortels is. Ja, en so, wat nog steeds interessant bly en uit 'n politiek-analitiese hoek is waar presies sien Mashaba stemme, want vir hom om 'n party te stig, natuurlik het kan wees dat hy maar net 'n loopbaan soek. Ek dink dis eerder waar Musi Maimani is. Ek dink Mashaba kon net terug gaan net besigheid toe, maar hy sien stemme ergens, hy dink hy kan ergens genoeg stemme kry om 'n paar setels in die parlement te verseker, of ten minste in volgende jaar se munisipale verkiesing dalk hier en daar 'n setel binne in 'n munisipaliteit te kry. Goed, hoekom is dit belangrik? Want die vraag is, as mens kyk na die tipe mense wat hy gaan werf, dan gaan dit vir jou sê, wat se tipe party wil hy bou? En ons sien het nou al vir jare studies wys vir ons dat Suid-Afrika is eintlik 'n redelik konservatiewe land, sosiaal.
en nou toe sê die super linkse beginsels, maar dis nie regtig wat pas by die Suid-Afrikaner se deursnit nie. As jy kyk na suiwer linkse party, dan gooi hy geloof by die deur uit, maar Suid-Afrika is een van die mees gelowige lande in die wêreld. En iemand soos Mashaba, wat letterlik sy besigheid van die grond af gebou het, hy gaan weet wat se type mense die mense op die grond is. So ek dink hy is 'n intelligente ou, ek dink die volgende 4 of 5 mense wat hy na sy party toe gaan werf, gaan krities wees. Maar die klein oukies wat oor begin gaan, soos Ngobeni, gaan dalk van die groter visse laat dink, "Sjoe, maar miskien is daar vir my 'n vinniger pad op in die nuwe kleiner party." Hmm. Ek het gesien daar was hy praat daar op sosiale media van hulle gaan die leiers van hierdie party gaan verkies word deur die Amerikaanse model van primaries waar jy vir 'n sekere persoon wat leiers teen mekaar kompeteer en dan op die ou end kry mes dan die hiërargie word dan so bepaal. Maar iets wat Herman Mashaba baie sterk oorvoel, wat geen ander politieke party baie sterk oorvoel nie, is grense. Iets wat ek regtig dink, hy is baie uitgesproke oor sterk grense en hy wil eintlik ons grense baie sterker maak in terme van minder mense laat deurkom, maar mense wat onwettig deurkom. En elke ander party in Suid-Afrika is of ongelooflik in ondersteuning van oop grense soos die EFF, wil glad nie daarop praat nie soos die DA of is soos die ANC wat maar hulle standpunt is maar die huidige stand van die grens. So ek dink daar is 'n groot leemte as jy kyk na die Suid-Afrikaanse publiek en hoe daar regtig nou mense begin sê maar Jesus, ons kan nie hoeveel mense kan ons nog inlaat uit die res van die kontinent uit voor die land bars. En ek dink dit is miskien iewers waar ek sal spekuleer Herman Mashaba baie sterk standpunt gaan inneem om sy party te distansieer van die ander. Dit is natuurlik interessant dat die EFF was nie altyd hierdie oopgrense pan-Afrikanistiese party nie. Hulle, dit is maar meer laaste, kom sê, 2-3 jaar posisie wat hulle ingeneem het. Daar was ironies genoeg so prentjie wat die afgelope paar weke rond is in die sosiale media waar Malema so staan en sy EFF pakkie en waar daar staan Suid-Afrika vir Suid-Afrikaners eerste. En ek weet nie wat rol het dit te speel het Mashaba se verkiesing as burgemeester van Johannesburg te speel gehad in hoe die EFF 'n verskuiwing gemaak het in hulle beleid nie, dat hulle juist beweeg het om hulle self bietjie te kontrasteer met Mashaba, want op 'n vlak het Mashaba en EFF druk dieselfde knoppies, in die sin dat hulle druk altyd bietjie hierdie populistiese knoppies, maar Mashaba het baie sterk, so wat jy sê, ten gunste van en ter ondersteuning van grense uitgekom, en toe moes die EFF hulle op 'n manier kontrasteer daarmee, en toe hulle besluit, maar ironies, wat het hulle nog baie verder links gevat, want dit is, en ons praat baie keer, ek weet, ek staan baie keer sterk teen om mense ver links of ver rechts, maar om te sê daar moet geen grense wees nie, is 'n uit en uit ver linkse standpunt. Dit is nie... Tot die maat, so dit kom van twee filosofiese, kom ons gaan sê, bronne. Die ene is wat jy sê, die marxistische kant. Dit is wat ek denk, die ver linkse kant is het baie sterk. Dit is die verenigde wêreld, net die punt lang, dit is die verenigde wêreld, kom ons sê, regering of wat ook al. Dit is die marxistische idee. Maar dit kom ook van een libertarische punt af, waar hulle sê, oop grense van allemaal. Wat, ja, jy kan ook sê, dit is links, maar op een manier is het ook rechts. Dit is wat so moeilik is juist van hierdie simpel binaire spectrum. Maar ons kan definitief dink nie sê die EFF is nee. Ja, maar ek hoor wat jy sê. So, miskien het die laaste gedagte vir ons na volgende story toe aangaan. Die punt is dat Herman Mashaba definitief bezig is met knoppies te druk en hy gaan nie weg nie. So jy as politiek luisteraar gaan lekker baie nog van hom hoor. Dan het ons natuurlijk die ambassadeur van die VSA af na Suid-Afrika toe. Lana Marks. Sy is blijkbaar een van die grootste fans wat Cyril Ramaphosa nog ooit gehad het, en ergens natuurlijk die kenner op alles internationaal, wat op deze aarde, of tenminste in Suid-Afrika, is hier aan die gang. Ek het nog gedink, jy gaan als jy gepraat van 'n Marx, maar op die ouwe, wat ons nou hier so sien, dit sou episch wees. Maar wat ons nou hier so sien, is weer, Lana Marx het laas week uitgekom en gesê, dat sy is baie tevrede, sy het met Cyril Ramaphosa en sy mense binnen sy sirkel gepraat, en sy is baie tevrede met die planne wat uiteengelees vir grondonteiening sonder vergoeding, en sy het gesê, uitdruklik, daar gaan geen privaat eiendom onteien word nie.
En dit het baie mense ontstel, gerechtelik, ek kan verstaan hoekom, maar op dieselfde tyd, soos ek al voorheen op politiek gesê het, Lana Marx is 'n diplomaat, sy is die ambassadeur van Amerika in Suid-Afrika, sy haar hoofdoel is om goeie verhoudings tussen Amerika en handsakke te verkoop in Suid-Afrika te hê. En as jy, as, dit is haar hoofdoel, en sy gaan definitief nie nou uitkom en sê, die ANC is sleg sê, en vir hulle sê, maar julle soos Pompeo meer baie sterker teen hulle beleid uitgekom het nie, dis sy werk. Haar werk is om vriendelik te wees, om goeie verhoudings te hê en Cyril se beste maak. Maar natuurlijk moet ons onthou, Lana Marx werk vir Pompeo. Pompeo is ja. haar directe lijnhoof. Ja, Pompeo is die grootste en belangrijkste diplomaat in die wereld, want hy is die hoofdiplomaat van die VSA. Ja. En nie die diplomaat, bykie in die, kom ons sê, in die afgelopen 2 weke, waar Pompeo sterk teen grondonteeneming uitgekom het, het Lana Marx gesê, ag wel, dis nie eintlik regtig 'n probleem, ja. terwyl ons allemaal weer het is. Maar Pompeo weens sy posisie, hy kan baie sterker standpunt inneem teen goed. Sy is die ambassadeur, sy is meer van die persoon wat die vrede hou en eintlik die dialoog aan die gang is. Soos nou vroeger van een people's dialogue gepraat het. En dit is wat haar doel is om goeie dialoog. Maar water het nie Pompeo se punt af nie. Dit is my probleem. Ek denk hoe sterk sou dit gewees het as Marx in dieselfde week wat Pompeo teen grondonteeneming uitgekom het in Addis, het Marx gekom en gesê, wel, ja, weet jy wat, dis reg. Julle moet versigtig wees, julle is besig om hier met vuur te speel, maar toe het sy nou af die amper sagte politieke korrekte lyn gevat om net te paai, en ons allemaal weet hoe werk 'n paai beleid deur die loop van die geskiedenis. Dit het nog nooit regtig behoorlik gewerk nie. So, en op een of die dag moet ons kyk na wat ons in die langtermyn wil regkry. En die VSA is in so'n posisie dat hulle net ongelooflike druk finansieel op Suid-Afrika kan sit. So, ek besef dat die paaibeleid nie gaan werk, maar ek dink nie dis al wat hulle doen nie. Ek dink dit is so dat sy gaan onself heel te die vriendelike gesigie maak. Dit is nie die laaste keer wat Lana Marx gaan uitkom en gaan sê, ja, maar Cyril is eigenlijk net so wonderlik en sy het hierdie nie die waarborg gekry nie. Maar ek dink toch, achter toe dere is hulle besig om bitterlik hard te praat. En op een of die dag, as Amerika finansieel sê wel kerel sterkte, dan sê hulle op julle eie wat markte betref. Dan denk ek, daar kan definitief uitdaging kom. Daarom wat ek definitief met jou saamstem, is die feit dat dit wat sy doen, nie noodwendige duidelike boodskap gee nie. Ek weet, achter toe dere is ek klomp goed besig om te gebeur, maar die gemiddelde Suid-Afrikaner, wat nie noodwendig die nuus lees nie, wat nie noodwendig die hele tyd weet wat aangaan, ek kon nou hierdie gelees het en gegaan het, maar die VSA, wat die bastion van vryheid moet wees, is besig om te gaan en te sê, ach, doe maar, is okay, jylle kan nie die wet maak, dit is nie so erg nie. En dis 'n argument wat Ramaphosa van die begin af gehad. Hy het gesê, maar hoeveel van die eerste wêreldlande het hierdie beleid? In Israel kan die regering grond onteien sonder vergoeding. Hoekom kan ons dit nie in Suid-Afrika doen nie? Waar dit absoluut om verskillende redes is, en is binnen die ontstaan van die land gewees. Hy wil actieve wet gaan verander, en hy het al gesê, Ronald Lamola het in die tyd van die openbare verhoor in 2018, toe sê nie, maar ons moet nie swart mense sy grond vat nie. En hy is nou 'n minister, so hy moet vir jouself vra op een van die dag, wat is hulle beleid? So ek dink, ja, Lana Marx het die geleentheid gemis, maar ek verstaan hoekom sy gedoen het wat sy gedoen het. Ja. Nou ja, miskien is het dan tyd om aan te beweeg na 'n volgende story toe. En die derde story wat ons vandag kyk, is natuurlijk die Suid-Afrikaanse wetgewer. En Daniel, jy is 'n man van regsgeleerdheid, so wie beter om oor wetgewers te praat? Wel, ek dink hier is een van die onderwerpe wat ons nou diep en filosofies gaan raak, so dat ons daar doen ons nou een bietjie selfs uit oor grense nie. Maar dit is toch belangrik om te weet dat ons wetgewers is, soos altyd, maar eindelijk net een redelike gemors. En die afgelopen week het ons 2 incidente gesien. Die een in die nationale wetgewer en natuurlijk dan die tweede incident was by die Ooskaapse wetgewer. Kom ons bespreek sommer al twee so vlugtig. Ek gaan begin met die Ooskaapse wetgewer waar die EFF'se parlementslede of provinsiale parlementslede of wetgewerslede is uit die parlement uitgejaag, want hulle mag nie hulle rooi pakkies aangetrek het nie. Hulle het gesê dit pas nie by die decorum van die instantie waarby hulle is nie, en hulle het natuurlijk waar ontstel daarover geworden. Die EFF is ons altyd verontwaardig, hulle is ons altyd die slagoffers, dis maar die mentaliteit van die partij, en dit is ook hulle centrale, ek kan ons amper sê, veldtog boodskap wat hulle stuur is. Kry ons jammer, en dis moet ons allerhande gratis goed kry. Maar ja, dit daar gelaat, dis die ene incident, en die tweede incident, en die bietjie meer interessanter incident, is, daar is 'n video gewees waar die rond is doen het op sociale media, waar John Steenhuisen, die leier van die DA, met ander woorde, die leier van die grootste oppositiepartij in die wetgewer, verbied is om
in die wetgever in te gaan deur 3 of 2 polisiebeamptes buiten die wetgever. En sedertdien het John Steyn gesê hy gaan kriminele klagtes teen hierdie polisielede natuurlik gaan lê, en ons wag nou om te sien wat daarvan gaan kom. Ons weet nie eintlik presies hoekom dit gebeur het nie. Ons is nie seker wat is die rede dat hom gekeer het om in die wetgever in te gaan nie, maar dit het oproer veroorsaak, en mens kan dalk seker goed daaroor inlees. Ek dink nie noodwendig dit so dat mens dit moet doen nie. Ek dink dit was maar net eenvoudig, kom sê, onder ons hier tussen individue. Maar ja, ons sal in die volgende paar weke sien wat precies daar gebeur. So ek wil net bietjie heeltemal oor iets anders praat, en ek verstaan ons raak in die gedagte van tyd tot tyd, maar hoe relevant is hierdie wetgevers werklik? Ons sit in Suid-Afrika met hierdie massiewe politieke machine. Dit beteken dat aan elke provinsie wetgevers sit nie, is mense wat loopbaan politici is, mense wat massiewe salarisse verdien, en ek meen, Daniel, jy kan vir my eerlik sê, is hierdie ouens besig om enigszins by te dra tot Suid-Afrika's ekonomie? Dit kost ons nie miljoene nie, het kost ons miljarde, en waarmee is hulle besig? Paar jaar terug is die een persoon die aan een met 'n glasbeker oor die kop geslaan, ons sien wat in die parlement aangaan, die hele wêreld moet sien dat ons staatsrede absoluut bespotlik is. En ons was die eerste ontwikkelde land in Afrika in 'n sekere sin, dat jy weet, jy het basis infrastructuur, jy kom met 'n teerpad van die ene kus na die ander kus rij. Nee, dit sê nie, dit is gevaarlik, vorige mense sal jy weet van hulle ambte onthef, want hulle gesê het daar sekere goed uit ons verlede uit. Nee, ons dis reg, maar ek dink jy politiek luisteraar is so groot op kansellasiekultuur. Nee, ek is in elk geval nie, so as mense nie saamstem nie, moet hulle op politiek kom my stryd daar, maar kom boks my ook. Ja, kom boks. Die punt wat ek maak is dit, ons sê baie, en as jy oorhoofse tema vir die afgelope 2 jaar van politiek moet kry, dan sal jy seker sê, ons is nie pro-groot staat nie. Maar, dis nie 'n ideologiese posisie in Suid-Afrika nie, dis 'n praktiese posisie. Hoekom is ons besig as ons skuld so massief is? As ons skuld tot BBP ratio 70% gaan slaan oor 3 jaar, hoekom op dese aarde is ons besig om miljarde rande te spandeer, om te redeneer, behoort een overall te mag dra in die Oos-Kaapse wetgever? Wat op dese aarde het die Oos-Kaapse wetgever in sy lewe al reg gekry? Die provinsie het absoluut geen hulp aan boere in droogtegebied nie. Daar is absoluut net, jy weet, vee sterf uit as het droog is, en as het reën is dan nou toevallig iets om te eet. Toerisme is absoluut een gemors, want jy kan nie uitkom by die strand nie. Onderwijs is gemors, want daar is net niks nie. Hoekom op dese aarde sal die miljarde rande spandeer, en van die 1%, of nie eers 1%, die 0.5% polities gekonnekteerd is, 'n ryker klas maak? Hulle gaan elk geval die geld wat in Kaap toe of Johannesburg toe trek, of New York toe of ietsie. Dit is net 'n sinnelose oefening, kan ons dit nie net los nie? Dit is 'n interessante punt wat jy maak, Paul, want dit is iets wat ek, dit is 'n teerpuntjie vir my, as ek voel Suid-Afrika is die perfekte omgeving vir hierdie... Dat is nie teer nie, ek kan weer teer by. Ons is die perfekte land vir om hierdie ongelooflike vrye mark, libertariese beweging en bevolking te kweek, want ons sit, soos wat jy sê, met hierdie massive regering en hierdie oorbodige staat. Dit is reinig, die omstandighede is so perfect vir dit, maar toch sien ons dit ongelukkig net nie groei. Ons sien dit ook op sociale media en ook in die media self, maar nie op voedselvlak sien ons dit nie gebeur nie, en ek wens net ons kan die probleem aanspreek. Ek voel ons het regtig die reale omstandighede om die beweging te kan stig. Maar ek dink wat, jy maak een goeie punt, Daniel, in termen van dit is iets wat jy rarig, hierdie is ryp grond in termen van om so iets te kry. Maar jy moet ook in acht neem dat soos een land, kom ons kyk na wat se land uit die grootste libertariese gemeenskap in die wereld, en is een land soos Amerika, maar dit is omdat daar was, dit in hulle verlede was hulle baie meer libertariese samenleving as wat hulle vandag is, met hulle baie groot regering, wat hulle eindelijk wat al hoe groter word. Maar in Suid-Afrika denk ek net, ons het toch nooit rarig, as jy nou rarig Suid-Afrika as die groter prentjie vat, die net as die Afrikaner volk nie. Maar as jy die groter prentjie van Suid-Afrika vat, was daar nog nooit rarig libertariese bestel in Suid-Afrika nie. En ek dink, dis kan Suid-Afrikaners nie rarig dit verbeel nie. Ek dink, hulle hele Suid-Afrikaners uitkyk op politiek is heeltemal vastgevang in die groot staat prentjie, en heeltemal vastgevang in die staat gaan vir my sorg, en die staat is die enigste manier wat ons probleme mee kan oplos. Ek dink, ons sit maar net vast in een denkpatroon, en die enigste manier dat ons daar uit gaan kom is om rarig maar net een voorbeeld te kry, een voorbeeld om dat te wys, maar sê, maar jesse, kyk hoe goed werk het in hierdie geval. Dit is precies waar, Ernst, as jy dink van as ons rondry of mense rondry en hulle
sien 'n slag gehad en sê hulle ag ek wens die munisipaliteit doen iets aan of hulle ry rond en hulle sien vullestreine wat disfunksioneel is en sê ag ek wens die regering doen iets aan of die lughawe se rye is lank en vra ag ek wens die regering doen iets aan die rye by die lughawe. Ek dink dit is besig om te verander. Bietjie vir bietjie sien jy gemeenskaps klein bietjie vir bietjie maar nog nie reg groot ideologies of filosofiese skuif nie. Ja, en jy sien dit ook nêrens veel beter as die ouens wat sê byvoorbeeld vir AfriForum, maar moet nie probeer om verandering na vore toe te bring deur julle eie geld of deur julle eie inisiatief nie, bring verandering deur die stembus. Daai hele idee van die regering gaan dit oplos, die enigste manier hoe jy op jou probleme wat jy wil hê daar moet aandag aan gegee word kan oplos is om dan die regte regering in beheer te sit. Ek dink stelselmatig, ja, dit ja, op die einde van die dag kan dit nie aangaan soos dit aangaan nie. So jy gaan gemeenskappe sien wat hand in eie boesem gaan steek of jy gaan gemeenskappe sien wat as het ware na die stembus toe gaan vir verandering. Maar dit is 'n baie langer proses om vandag te besluit ek staan op en ek verander iets in my omgewing. Ek stig 'n buurtwag. Dit gaan jou 'n halfuur vat waar om 'n politieke verandering teweeg te bring gaan dekades vat. Ja, veral as jy 'n minderheid is. Maar nou gepraat natuurlik van stembusse. Kom ons kyk bietjie na wat gaan aan die stembusse oorsee in Amerika op die oomblik. Is natuurlik die demokratiese se primary soos wat hulle in Engels sê wat besig is om vol stoom voort te duur. En soos ons opneem vandag, gaan die Super Tuesday primaries in Amerika plaasvind. So die Super Tuesday primaries is basies waar die grootste hoeveelheid state gaan hulle gaan kies wat se demokraat die party moet verteenwoordig. Ek dink 'n derde van die state gaan in een dag en ons het tot nou toe nog net 3 wat die verskeie kandidaat kan wen. En wat ons nou gesien het in die afgelope 24 uur is eintlik nogal dit is nogal verbasend en dit is dat op die oomblik het so Pete Buttigieg en Amy Klobuchar was altoe nog binne in die reisies. Hulle was nog altoe het gelyk asof hulle nog in vandag nog steeds op Super Tuesday nog steeds daar gaan wees, maar hulle altoe het nou uit die reisies uitgeklim en hulle het gesê hulle gaan nou vir Joe Biden ondersteun en vir hom al hulle ondersteuning agter hom omgooi. Wat beteken dat nou is dit eintlik die enigste 3 of 4 regtig kandidate wat enigszins realisties nog kan wen is dan Joe Biden, Bernie Sanders, Elizabeth Warren en 'n swart perd daar agter is dalk Mike Bloomberg. Maar dis natuurlik mens moet ook besef hoe hierdie stelsel werk ook en hoekom hierdie skuiwe van Pete Buttigieg en Amy Klobuchar so groot was. In Amerika hoe hierdie primaries werk in teenstelling met hoe dit in die Republikeinse party werk is, hulle het 'n proporsionele verteenwoordigingssisteem. So afhangend van hoeveel stemme kry, jy moet net meer as 10% kry, dan kry jy proporsioneel tot die persentasie wat jy gewen het, kry jy verskillende delegate. Of setels kan men sê. Nou, die rede hoekom dit so belangrik is, hoekom die twee kandidaten nou uitgeval het, is dis 'n duidelike teken dat hulle besef het, hulle is in die moeilikheid, en hulle moet die, ons kan amper sê, die gematigde vleel van die Demokratiese Party op die oomblik verenig, agter Joe Biden, want anders sit hulle met die werklike uitdaging, dat uit en uit communist die leier van die Demokratiese Party. En hulle kan hulle delegates aan hom skenk. Hulle kan hom, precies, maar dit gaan verder as dit, kyk, hulle kan natuurlijk ingebleid, hulle setels gekry het, en dat dit vir Biden gegeet, maar die probleem daarmee is dit bou nie momentum vir Biden nie. Dit lyk baie beter wanneer Biden 'n groot wen het teenoor Bernie Sanders en dat dit nie net hierdie geskenk is wat aan hom gegee word nie. So dis regtig 'n groot en belangrike skuif. Nie net het hierdie twee kandidate uitgeval nie, maar verskeie ander leiers het nou vir Biden so begin ondersteun. Beto O'Rourke wat 'n voormalige presidentiële kandidaat was van die party het hom nou sy steun gegee en verskeie ander het ook. En dis 'n groot skuif nou voor Super Tuesday en ons staan nou met die groot situasie dat die meningsopname stuif ons aan dat wanneer dit gaan kom by die convention waar hulle nou met besluit wie die leier van die party gaan wees en wie die verkiesing gaan ingaan, lyk dit asof tussen Michael Bloomberg en Joe Biden, wat amper die gematigde vleel verteenwoordig, gaan hulle omtrent so plus minus 2000 setels hê en tussen Elizabeth Warren en Bernie Sanders wat die meer progressieve communistische, socialistische vleel van die party verteenwoordig, lyk dit asof hulle gaan opeindig met so 1800, maar interessant
Bernie Sanders gaan persoonlijk meer hê as wat Biden gaan hê, as ons nou na die meningsopnames kyk. So, ons sit met een recht, dit is nou rechte reesies, dit is verlang gelijk as wat nie gaan wees nie. Bernie Sanders het die eerste drie state loshande gewen, en toe die verlede week gelukkig in South Carolina Joe Biden baie, baie sterk en goed vertoon, en nou het ons uiteindelik een behoorlijke reesies om te sien wie gaan op die ouwe teen Donald Trump in die verkiesing staan. So, ek denk ons sal in die volgende paar maanden natuurlijk substantieel na hierdie ouens kyk. Wat wel vir my interessant is, is die tekort aan unieke idees binnen in die demokrate. Wat mens wel kan sien is, hulle gaan teen Trump probeer uitvaar met die coronavirus, hulle gaan sê dat hy nie genoeg mediese beplanning gedoen het nie, enzovoort. Piek fijn ons het geweet, een of ander krisis gaan opkom, dit is wel so dat die oorgrote meerderheid in die VSA nog steeds glo dat president Trump verkies sal word. As corona in die VSA uitbreek en stede word toegesluit en alles, en dit kan exclusief bewys word as Trump se skuld, miskien sal die situasie verander, ek kan dit nie sien gebeur nie, maar famous last words miskien, so lang en die kort is, hulle het, ek denk eerlijk waar, hulle soek maar net vir iemand om op te offer, die demokrate weet dat oor 4 jaar is eindelijk hulle kans, denk ek, is my gevoel, ek moet hoekom anders sal die 2 ouwens hê wat basis 80 gaan wees in die tyd wat hulle tweede termijn begin, dit maak nie sin nie, Joe Biden weet nie eers meer wat sy stad hy is nie en Bernie Sanders kan nie reg opstaan nie, dit is nie 'n goeie idee om sulke mense in die meest stresvolle werk in die wereld te sit nie. Ja, en regtig wat vir my hier interessant is, is dat as Bernie Sanders die leier verkoos is tot die leier van die demokrate, gaan ons eindelijk kan sien hoe sterk is Amerika's se gevoel teenoor socialisme in die 21ste eeuw. Ek dink as ons die reesie sien tussen Donald Trump en Bernie Sanders, gaan ons een baie goeie aanduiding kry van die tydsgees in Amerika en waar die politiek huidiglik daar staan. Ek dink Bernie Sanders gaan vernietig word teen as hy moet teen Donald Trump moet kompeteer, maar dis maar my gevoel van net die groter prentjie in Amerika, want jy kan makkelijk nou sê as jy net op sosiale media kyk of na die stedelike gebiede waar die meeste Bernie Sanders ondersteuners is, sal jy dink, maar yes, hy kan uiteindelik 'n baie goeie kans teen Trump, maar dis dieselfde mense wat gesê het Hillary Clinton gaan wen. En dan ook net miskien 'n laaste gedagte. Ek dink Paul, jy het ons nog voor ons begin opneem met ons gepraat, maar waar kom hierdie ondersteuning vir Bernie Sanders vandaan? En wat ek sien gebeur het is in die afgelope 30-20 jaar het die demokrate nog altyd gevry na daai meer linkse faksie binne in hulle ondersteuningsbasis. Maar en meestal ook die jeug, meeste van die ondersteuning, of meeste van die faksie is jong mense. En vir hulle klomp vir nie goed beloof, ons gaan julle universiteitsskuld afbetaal, ons gaan vir julle vir nie onderwys gee, ons gaan vir julle vir nie gezondheidszorg gee. En hulle het nooit dit vir hulle gegeen, hulle het nooit vir hulle enigszins enige van die beloftes nagekom nie. En nou het vir die eerste keer daar kandidaat aangekom in die reesies, wat sê na 20 of 30 jaar, maar ons gaan nou uiteindelik dit doen. En ek dink daar is baie woede binne in die faksie van die demokrate, in die meer jonger en linkser faksie. En ek dink dis waar dit vandaan kom. Ek dink Bernie Sanders is a woede kandidaat. Ek dink dis wat ons hier sien. Maar het gaan vir interessant wees om te sien in 'n ekonomie wat redelik baie goed doen. Ons gaan nou oor die Amerikaanse aandelebeurs praat, dat as hulle vir Bernie Sanders sou hulle leier verkies, dat hulle dan met sy platform is amper 100% ekonomies of meestal ekonomies, om dan in 'n goeie ekonomie teen Donald Trump met 'n ekonomiese platform te hardloop is eintlik baie, baie vreemd en dit gaan baie snaaks lyk om te sien, dat om eintlik dan sy standpunt te vereenvoudig tot, yes, ja, die ekonomie doen goed, maar ons moet het heeltemal op sy kop draai. Ja, nou ja, miskien tyd om my oogie te gooi op ietsie meer positief. Natuurlik het die Blitsbokke ons baie trots gemaak, hulle was redelijk ver achter in die finaal teen Fiji en toe het hulle teruggekom vir 'n geweldige oorwinning. En hulle was amper, hulle was achter in Ierland in die groepsfase en toe het hulle teruggekom om gelijk op te speel in Ierland. Ja, so nee, baie trots op die oukies. En dan van my kant af, blink aan boe, ons het nou die laaste maand, daarom goeie nie gesien vir belastingbetalers, dat, wel, in die sin dat belasting is nie noodwendig weg, soos wat ons allemaal sal wil hê nie, maar belasting het redelik die gematig en dieselfde geblei, te dank aan Tito Mboweni's begrotingsrede, maar ook het ons gesien dat die Suid-Afrikaanse inkomstediens is van voorneme om die proses om jou persoonlike inkomstebelastingse opgawes
in te dien, gaan vereenvoudig word en dat jy nie meer deur al hierdie verskriklik baie moeite gaan hoef te gaan nie, maar dat dit redelijk meer geautomatiseer gaan word en dat dit vereenvoudig gaan word. En dit is natuurlijk goeie nuus vir ons allemaal, want natuurlijk tyd is geld en dit is erg besonders moeilik vir mense om deur hierdie belasting goed te gaan. Ek het vir 4 jaar lang geswat en het 'n nagraadse graad en ek weet nog steeds nie 100% hoe precies hierdie proces werk nie, want dit is erg verskriklik gecompliceerde en onnodige proces. So dit is die goeie nuus wat ons daar een bietjie van die inkomstediens af hierdie afgelopen week ontvang het. En RNC sê daar is bietjie goeie nuus wat die Amerikaanse ekonomie betref. O ja, nee, die Amerikaanse daal of hulle aandelebeurs het hierdie week wel. In die afgelopen, kom ons sê, week en 'n half het dit, ek dink 1000 punte geval of so 4% en dan op dieselfde tyd het dit nou weer net onlangs het dit nou weer die grootste groei, ek dink in die geskiedenis. Ooit, ooit, ja, die grootste ervaar, sprong ja. In 'n dag ooit. Ja, so het maar net so 'n klein bietjie van 'n dip gevat. Trochie. Mense wat daar ingeklim het natuurlijk baie geld gemaak. Ja. Nou ja, soos mense wat sukkel met Pete Buttigieg se fun, is hierdie episode ook weer eers verby. Ons nooi jou as luisteraar uit om self bietjie te onnonsens hierdie gesprek voor te sit in die kommentaarafdeling. Ondersteun ons gerus op Patreon as jy hou van wat ons doen. Los vir ons 'n resensie of 'n opmerking ergens watter ook al platform jy gebruik.